recht aan de YouTube kant. Is je al live nog niet? Okay. Goedemorgen allemaal. Welkom hier vanochtend. Welkom aan allemaal wat vanochtend te koud gekregen heeft om kerk te komen en op YouTube ingeskakel is. Dus blij jullie is ook samen met ons. Het is raar niet zo koud hier vanochtend die jullie mag gekomen het. So ons gaan vanochtend weer een beetje kijken naar die les, een beetje bybelstudie samen doen. Dus die laatste ene vir die kwartaal, waar ons gaan kijken naar Israël in Egypte. Dan gaan ons die kwartaalse les afsluiten. Dat is vandaag die 13e Sabbat. Voor ons begin, kom ons sluit die oor. Heere Jesus, dank je dat ons vanochtend hier bij elkaar kan komen. Dank je dat ons die woord kan openen en het kan bestuderen. Heere, ons vraag dat u hier in woorden zal wees. Dat u ons zal leiden in die gesprek. Dat ons meer van u koninkrijk en u beginsel zal leren. En dat ons zal leren uit die geschiedenis. In Jesus' naam. Amen. So ons gaan een beetje kijken naar een paar punten. Die lees opgedeeld in die volgende paar gedeeltes. Israël in Egypte. Dan Israël se seëninge op die verschillende stammen. En dan die hoop om te komen. So, wat dit belangrijk is, Jacob moes zeker gemaakt het eerst, toe sy seun Josef om roep om Egypte toe te komen. Moes hy zeker maak dat dit die Here se wil is. Want, hulle is dan nou in die land, reeds in die land gewees, in Kanaan, wat God vir hulle beloof het. Dis waar God vir Abraham gesê het, hierdie land sal julle sin wees. En nou roep Josef om Egypte toe, sê, julle allemaal moet kom, julle moet in Egypte kom bly. Nou, van die begin af, voor die hand liggend, lyk dit maar, wow, hierdie is nie Godse idee nie. Ons moet in Kanaan bly, God sal vir ons hier sal sorg, weet, hoekom moet ons na Egypte toe gaan, God het dan Kanaan beloof, hy het nie Egypte beloof nie. En, Jacob het toe precies dit gedoen, hy het toe God geraadpleeg oor die reis naar Egypte, die aanvankelijke volk van Israël is van die hongersnood wat Kanaan verwoes het gered. Jacob se laaste actie was om Josef se seuns en die 12 stammen van Israël te seën. En dan, Genesis eindig met die dood van Jacob en Josef, maar ook met die verwachting dat God se beloftes in die toekomst vervul sal word. So, aanvankelijk denk ik niet kon Jacob onmiddellijk verstaan, maar hoe kom nou Egypte niet? En ons gaan een beetje daarna kyk. So, kom ons gaan dan aan en ons kyk na Jacob en Josef ontmoet weer. So, hierso het Jacob God geraadpleeg en God sy antwoord aan Jacob gegee. Genesis 46 vers 3. Toe sê hy, ek is God, die God van jou vader. Moet nie bevrees wees om na Egypte af te trek nie, want ek sal jou daar een groot nasie maak. So Jacob hoor eerst by God, en God sê vir hom, dis reg, jy moet gaan, daar sal jy een groot nasie word. Toe Jacob by Berseba aankom, het hy Godse leiding gesoek. Lees het in Genesis 46 vers 1. God het die beloftes wat hy gemaakt het vernieuwe en Jacob verseker dat Josef sy oë sou toedruk. Genesis 46 vers 2 tot 4. So, dis interessant, so God verseker vir Jacob dat Josef jou sal begrawe. Dis wat het beteken, dat Josef sy oë sal toedruk. Nou, hierdie gedeelte is my interessant gewees,
hoe hulle dit getel het en die rede daarvoor. So, as ons lees in Genesis 46 vers 26 en 27, miskien moet ons dit gou gelees. Wie wil vir ons dit lees? Genesis 46 vers 26 en 27. Nee, jy moet dit op die in die Bybel kry. Ek weet nie of hulle dit vir julle kan wys in my PowerPoint is nou daar. Rudolf, miskien as jy open song op die laptop doen, kan jy tussen dit switch, maar ek weet nie of jy kans het vir dit nie. Kry hierin is lank in die Bybel, ons sal die volgende ene probeer vir julle dit opsit. Kan ons dit by Jacques en Mike kry, hy die... Hoe Barry het hom ook. Al die siele wat aan Jakob behoort het en uit sy heep afkomstig na Egypte gegaan het, behalwe die vroue van die seuns van Jakob, was allemaal saam 66 siele. En die seuns van Josef wat vir hom in Egypte gebore is, was 2 siele. Al die siele van die huis van Jakob wat in Egypte gekom het, was 70. Dit is my interessant, want hoekom het hy nie net allemaal getel nie? Hoekom het hy nie net die skoondogters ook getel nie? En Josef en sy seuns was klaar daar gewees. Hoekom is hulle getel? Weet, so dit gaan oor die getal 70. Want Moses het dit doelbewus so gedoen, het hy die skoondogters uitgelaat. Hulle was net soveel deel van die familie gewees. Hy het al die ander vrouens getel, die skoondogters uitgelaat, en dan het hy Josef en sy 2 seuns, wat reeds daar was, getel, om dan die getal 70 te kry. William, jy wil iets sê? Oké, okay, nou is hy aan. Die getal 70 is interessant, die les vermeld hier so, want die les vat jou terug na Genesis 10 toe. Dis waar die afstammelinge van Jafet, Gam en Sem genoem word. So daar kom hierdie ook weer voor, maar is ook interessant dat toe Jesus die disciples uitgestuur het, toe stuur hy die 70 uit. Hierdie getal spring elke keer uit. Selfs Israelse probasietyd was 70 sewetalle. So daar moet baie meer rondom die getal 70 wees as wat op die oog aflyk. Dit is definitief so, William, en dit is waarna ek wil raak. Die les vat ons terug na die 70 nasies wat ontstaan het na die vloed. Maar is interessant, as jy sê, Jesus stuur 70 uit. Wat moet die 70 doen? Hulle moet die evangelie verkondig. Wat is Israëlse doel om te doen? Hulle moet die evangelie verkondig. En ek denk, soos ons kan sien, hulle was nie 70 in getal nie, hulle was meer gewees. Want sommige is uitgelaat gewees. Maar ek denk, Moses doen het doelbewus, onder leiding van die Heilige Gees, om vir ons die koneksie te maak, maar hierdie ouens moet die evangelie verkondig. Iets wat jare later kom in die Nuwe Testament, waarvan Moses nie geweet het nie. So nou verbind jy dit met die 70 nasies wat ontstaan het, en jy het nou 70 hier wat na Egypte te trek, en op die einde van die dag is hulle doel om die evangelie te bring aan die 70 nasies, wat dan die hele wereld is. William? Ook interessant, toe hulle in Kanaan in is, toe sê God vir hulle doelbewus, moet julle nie meng met hierdie nasies nie. Maar waar het Josef sy vrouens gekry, of sy vrou gekry? Die farao het aan hom 'n Egiptiese vrou gegee. So hier was alreeds Egiptiese bloedlyn gemeng met, kom ons sê, Abraham se bloedlyn in daai groep. Weet, in daai mense wat, so dis vir my baie interessant dat God werk nie eksklusief nie, hy werk inklusief. En dit sluit vir my aan by die gedagte van die 70 en vat die boodskap uit na alle volke, tale en nasies toe. En dan gaan ons na Handelinge hoofstuk 10 toe. Nou kom Petrus, want hy wou eers nie by die Romein instap nie, en die Here wys vir hom in die laken, en hy sê vir hom,
jy mag geen mens onrein ag nie. So die Here stuur hom na Romein toe, een Jood sou normaalweg, want hulle het nog steeds hierdie stigma gehad van hulle mag nie met die ander volke meng nie. Dit kom van die idee af toe hulle in Kanaan ingegaan het. En die Here sê nee nee, die evangelie is vir almal. So ek dink dis baie belangrik dat die ou dit hier in die vroegste tye al optel dat God het die hele wêreld in gedagte gehad. Dit is verseker so. Vir Jacques so 'n mic hier. Vrouwens mag gekry, either onder mekaar getrou, of hulle moes van die Egiptiese vrouwens gevik het, van die Filistijne, en dan die mense in die directe omgeving. Dit is hoe my logische verstand van my het sê. Tannie Ellen sê, wel, hulle het hulle baie self puur gehou. Nou, ek verstaan nie wat sy bedoel van puur, puur van godsdienst, of puur van ander nasies af nie. Want die vermenging, as jy gaan koekeloer, as jy met die uitdoog uit Egypte uit, het baie van die Egiptenaars het saam met hulle gegaan. Die wat wel met hulle getrouwd was, en die wat maar net samengegaan het, omdat hulle uit Egypte wegkom, maar die plek was een totale gemors, was niks meer oor nie. So mens met al die goeikies in acht hou, en nie, hoe kan ek sê, soos jy nou gesê het, en William nou gesê het, dat jy vergeet is vir die hele wereld, en al om dit te kry is, as mens basis uitreik, maar ook met hulle, ek wil nie sê vermeng met hulle nie, want ons het gesien in die verder in die geslachte in, hoe Israel jottemal verwrongen geraak het, in al die gemors van afgoedere en goedigheid, en wat God hulle naderhand, die tien stammen helemaal van die arme afgeveerd, wat die basis net vir Juda uitgehoed, weens die belofte wat hy aan David gemaakt het. So as hy nie aan David die belofte gemaakt het, was Juda ook tientien dan nie in. So ja, die ding is wat interessant is, wat ons moet oplet, is, daar moet een rede wees, hoekom Moses nie die precieze getal gegeet nie, hoekom hy die getal verander het, tot het by 70 is, seker is uitgelaat het, om tot by 70 te kom. So, ons, wat baie ver verwijderd is, van die oorspronkelijke gebeure af, ek seker van as een Jood hierdie sou gelees het, sou precies gewees het, weet het wat Moses probeer doen, hoekom hy dit 70 maak. En ons krijg een soortgelijke gebeurtenis in een van die geslagsregisters van Jesus, wat hy precies dit opbreek en dan sê, dit was 13, 13, 13, 13. Maar as jy die geslagte gaan tel, dan sien jy, dit was nie so nie. Daar is sommiges uitgelaat om daarby uit te kom. En getalle is baie symbolies in die woord van God. En dit is die interessante ding. Mens kan een bykie dieper gaan kyk ook na hierdie, omdat ek sê, dit is iets wat pertinent deur Moses so geskryf is, onder leiding van die Heilige Gees, om by die getal uit te kom. So hier sien ons, is wat William gesê, die les vat ons terug, en sê vir ons, dit kan moontlik verband hou met Genesis 10, die 70 nasies, wat na die vloed ontstaan het. Die seën is immers nie net vir die volk Israel nie, maar vir al die nasies. Die verlossingsplan dat elkeen wat die vergifnis en die ewige lewe wat die offer van Jesus bring, aanvaar. So, dit is heel moontlik en waarna dit verwys, waarna Moses hulle wou terugneem na die 70 oorspronklike nasies. So Israel vestig in Egypte. Toe het Jakob farao gegroet met die seënwens en van die farao af weggegaan. Genesis 47 vers 10.
Josef het sy broers als herders van die vader voorgestel. Ons lees dit in Genesis 47 vers 2 tot 3. Dit is duidelijk dat Josef hulle nie aan die versoekings van die heidense hof wou blootstel nie. So, Josef kon amper enige job vir sy broers in Egypte gekry het. Hy kon, in fact, die farao het onmiddellik gevra, wat is julle expertise? Want onthou, hier sy identiteit te doen met Josef, wat sy hele land vir hom regeer. En nou kom Josef sy broers, en onmiddellik denk hy maar, wow, kan ons nie hierdie manne ook aanstel in verskeie dele van my koninkryk nie? Maar Josef onmiddellik antwoord en sê, nee, hierdie ouens is net veewagters. Weet, amper, hulle los hulle uit, moet hulle nie in die paleis gebruik nie. Moet nie meer wil iets sê. Ja, dit is amper asof dit wil deurskemer dat die Egiptenare het hulle half gedistansieer van veewagters af. Of van daai beroep af. Ek het die dele was meer landbouwers gewees, hoewel dit sê ook dat die farao wou hulle aanstel oor sy vee. So is dat hulle nie diere gehad het nie. Maar het anderste idees ook gehad, kyk, hulle het bulle gemummificeer, hulle het die goed aanbid, hulle het, so dit was heeltemal een ander systeem gewees, maar die idee is dat die feit dat hulle gesê het, hulle is veewagters, het hulle een kant geplaas. Hulle is nou daai groep. En dit het gekeer dat hulle blootstelling kry, denk ek, aan al die versoekings wat daar sou gewees het, sou hulle in die paleis opgeëindig het of so. Want een mens moet nie hierdie sonaanbidding ding onderskat nie. Selfs in vandagse wereld is een baie krachtige beweging en het baie facette. En ek denk God wou keer daar so hier is klare scheiding wat gemaakt word. Nie so seer tussen mense nie, maar tussen ideologieën. Dit is verseker so. En die groot ding is, so ek denk, eindelijk weet ek dat God het nodig gehad om een plan te beraam dat Israel apart van Egypte bly. Want as hulle aanvankelijk daar toe hulle 70 was, tussenin die Egyptenare ingemeng het, sou die volk van Israel verdwyn het. Die een trou met daai en drie geslagte of vier geslagte later het jy wat in Suid-Afrika is. Byvoorbeeld, ons het die blanke Suid-Afrikaner het gekom uit verskillende dele reg oor die wereld. Jy weet, Europese lande en so aan. Maar vandag is niemand meer een Fransman of een Duitser of een Nederlander. Of, verstaan, hulle het allemaal vermeng en hulle het een nieuwe nasie geword. En as jy in Egypte ingetrek het en dit het gebeur, het Israel verdwyn. So hulle een nieuwe nasie geword het. Want ek meen, hoeveel geslagte was hulle daar? 400 jaar. Hoe lang is ons nou in Suid-Afrika? Nog nie heeltemal 400 jaar nie. Ons het in 1652, so ons het nog so 40 jaar of 30 jaar, nog so 30 jaar oor, dan is ons hier 400 jaar in Suid-Afrika. Hoeveel van ons weet wat gebeur het amper 400 jaar gelede hier? Jy weet, hoeveel weet ons van ons voorsate en precies waar hulle vandaan gekom het en weet wat sy nasie hulle was, as hulle Fransman of Duitser of weet, hoeveel van hierdie goed weet ons? So, as God nie hier ingegryp het en seker gemaakt het, hulle bly apart aan die kant van die res van Egypte nie, wat sy gebeur het. Dit wys ons totaal en alhoon beheer is God. Hy beïndruk Josef om dit te sê, en as gevolg van die verhouding wat Josef met farao het, gee farao vir hulle die beste land vir wat hulle doen, die beste streek, die land of die gedeelte van Goshen. William, jy wil iets noem? Ek wil hom terugtrek na die toring van Babel toe ook, wat daar gebeur het. Want daar was regtig nie so baie mense op die wereld gewees daai tyd nie. Jy praat van 'n paar duisend mense op die meeste, wat daar op een hoop by mekaar was. En dat was iets, dit was die totale getal mense. Geneties het hulle dit ook teruggetrek. 4,500 jaar terug begin hier die bloedlijne. En dis toe Noach uit die ark uitgeklim het. So allemaal het uit die selfde skipie uitgeklim. Ek denk ons moet dit verstaan. God bring scheiding, maar weer eens om die selfde redes. Want die spul mense by mekaar is nie goed nie.
En wat interessant is, wat nou weer begin gebeur is, is ons sit met hierdie gedachte van een global village, een wereldbewustzijn. Hulle probeer nou alles weer bij mekaar bring en doelbewust meng. En die gevaar is, als alles nou weer is, daar weer een groot grijs nasie op hierdie wereld is, dan sit ons weer met die rebellie wat ons mee gesit het by die toring van Babel. Dan is die mensdom weer verenig. En ek denk, dis wat die Satan probeer doen. So ons moet verstaan dat God probeer nie soseer mense uit mekaar uithou nie, hy wil die wereld bereik. Maar daar is een ander element, daar is een groot strijd op die achtergrond, wat besig is om af te speel. En jy kry so nou en dan een uitval van die ding, waar jy sien hoe die magte is wat teen mekaar werk. Verseker. En daarmee sê ek nie dat Israel sy nageslag na 400 jaar nooit, soos Jacques Marie Ninne gesê het, nooit met die Egiptenare sy vrouwens en goed getrou het nie. Natuurlijk het dit plaasgevind. Maar die verskil is, as jy iemand neem en jy vat hulle na een gedeelte toe waar allemaal een nasie is, dan word die persoon deel van die nasie. In plaas van waar as jy die 70 gevat het, hulle was maar net 70 gewees, en hulle gaan verdeel het in die groter gedeelte van Egypte, dan het die minderheid natuurlijk die meerderheid geword. Maar God het anders te beskik. Tannie Marie? Nee, ek stem saam. Die twee nasies het apart tot 'n groot mate ontwikkel. Maar wat ek lank al ontdek het, toe ek so, ek is so lief vir genealogie, en ek het sulke lyne gemaak om aan te pas by daai groot kaart wat ons gekry het saam met daai boek wat ons gekoop het van Ellen White, as een in die saal ook op. En dit het my geprikkel en ek het bietjie gekyk. En toe kom ek nou agter dat, as ek het nou so kan stel in my woorde, daar was God se volk, God se lyn waaruit Dawid gaan kom en die hele verlossingsplan lyn is nou met Jakob en Josef, daai lyn is 'n lyn. Maar dan is dit dan die heidense lyn, as ek so kan stel, die Egiptiese lyn, die vreemde gode, die vreemde bloed, die vreemde, wat nou nie Israelities of Davidies is, as ek het so kan stel nie. En wat vir my wonderlik is, God kom en hy bring hierdie twee lyne by mekaar, so dat jy verlossing kan kry, al is jy in die heidense lyn, of al is jy in sy lyn, met Ephraim en Manasse. Ephraim en Manasse kom en hulle stap oor van die Egiptiese lyn en hulle stap oor na die Israelitiese lyn toe. En so vandag kan niemand sê, ek is 'n suiwer Israeliet nie. Jy is net soveel 'n Egiptenaar. Reg, dankie Tannie. Dit is verseker so. In elk geval, daai broers van Josef, die 12 stamme, hulle het nie allemaal in Jakob en Isaac se voetspore gevolg en uit hulle eie familie uitgaan, vrouwens al nie, jy kan bykie daar na lees. So, nee, dit is so dan nie, en dan reg deur kry jy dan ook interessante goed wat gebeur het in Jesus' geslagslyn, bijvoorbeeld Rahab en Rut, en dat is een hele klomp interessanthede, as wees hy na daai kant kyk. So vader gee toe vir hulle die land Goshen en hy bied aan dat hulle sy vee ook kan oppas. Toe het Josef sy vader aan vader voorgestel en Jakob het die vader geseen. Een nomadiese herder het die koning van die machtigste land geseen. Nou word sonder enige teespraak die mindere, die meerdere, deur die meerdere geseen. William? Sê aan, nou sê ek net gauw perspektief probeer gee hier so op Jesaja 55 ook. Want hy begin in vers 5 en dan sê hy, kyk, nasies wat jy nie geken het nie sal jy roep, en nasies wat jou nie geken het nie sal na jou hart loop terwille van die Here jou God en van die Heilige van Israel, omdat hy jou verheerlik het. So hier is een groep wat nou verheerlik word deur God, en hulle word half op 'n toring gesit, dat allemaal hulle kan sien.
en hulle gaan die mense trek. Dan gaan hy aan en sê, soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy nabij is. Dan sê hy, laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes en laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot onze God, want hy vergeef menigvuldiglik. En dan kom hierdie bekende stuk van vers 8 en 9. So dit staan nie los van wat hy gesê is nie. Hy sê, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Dit wil vir my sê dat mense het 'n sekere idee in hulle koppe gehad rondom die goed en rondom ander mense en rondom redding en die goed. En dan kom God en dan sê, maar my manier van doen is nie julle manier van doen nie. So hou dit in gedagte, daar is 'n groter plan agter dit. Want elke ou sien basies dit wat in sy tydperk gebeur. En vir 'n Israeliet wat in Kanaan in beweeg het, vir wie God gesê het, bly weg, kon dalk die boodskap gekry het dat, ons moet nie met hierdie mense enig iets, ons moet nie met hulle praat nie, ons moet nie, maar God wou die mense ook bereik het. Want sy gedagtes was nie hulle gedagtes nie. Dis verseker so. En ek kan nie onthou, ek het die patriarge en profete lang terug gelees, ek kan nie meer onthou of sy enig iets skryf oor hierdie farao wat in Josef se tyd gelewe het. Maar ek wonder nogal of hierdie farao nie soos koning Nebukadneser ook deur Josef en die voorbeeld wat daar was, weet miskien God aangeneem het nie. Want ons weet Nebukadneser het, wat ook 'n heidense koning was, jare later met Daniel se voorbeeld en Daniel in sy hof het hy uiteindelik nadat hy bietjie gras moes eet en so aan, het hy God herken. En die profesie sê vir ons, jy weet, daar's 'n mens hart aan hom gegee. So dit is interessant dat want farao het definitief God herken. En hy het hom tot so 'n mate herken dat hy vir Josef tweede in sy land in bevel geplaas het. William? Mens moet na die geskiedenis ook gaan kyk. Ek het nou nie die hele geskiedenis voor my nie, maar daai farao was deel van die Hyksos gewees. Hulle was die eerste ouens wat strydwaans gebruik het, en hulle het Egypte ingeneem, en hulle was vir die hele tyd daar gewees, so dit was in Josef se tyd was hulle aan bewind, en toe is hulle later weer uitgedryf. En met ander woorde, die farao van die uittog was nie regtig in dieselfde groep as die farao van, kom ons sê, die intog nie. So daar het 'n verandering gekom. Dit gesê, met die uittog het Egipte se godsdienst verander, vir 'n generasie ten minste. En dis hoekom baie van die, dogter van die farao wat Tatmoses twee, denk ek, maar wat vir Moses uit die rivier uitgehaal het, sy het vroulike farao geword, sy is vermoor, en hulle glo is as gevolg van haar godsdienst, Nefertiti dieselfde, so daar was, want die mense se beelde is geskend, daar het 'n totale ommeswaai gekom in Egipte vir 'n tyd, en toe het hulle weer teruggegaan na sonaanbidding, toe na, so het het monotheïsties geword, hulle het 'n enkel God aanvaar. So hier is duidelik 'n stryd tussen twee godsdienste, tussen twee, die groot stryd spring weer hier uit. Hy wys homself weer hier uit. Ek dink ons gaan verbaas wees wanneer ons in die hemel kom en sien hoeveel getal mense buiten Israel is in die Ou Testament gered. Daar's verskeie gebeurtenisse in die Bybel wat ons vertel van sommiges. Dink aan Nineveh, dink aan daar's 'n hele klompie gebeurtenisse waar ons dit sien. En dan natuurlik gaan die Bybelse verhaal gaan oor Christus se voorgeslag en waaruit Christus moet kom. So daar word nie altyd baie aandag gegee aan die res nie. Daar word hier en daar vir ons bietjie inligting gegee. Maar dit is definitief dat die evangelie aan almal moet gaan. Martin en dan Jacques. Jacques, laat dink my nou so aan die getal as ons weer so 'n bietjie terug gaan. Die getal 70 wat jy sê, jy is nie doodseker wat die getal 70 onder Jakob beteken nie, maar dink ek so aan
Die Heer het gesê, ons moet 70 maal 7 keer vergewe. Dit is een volmaakte getal is, jy moet altyd vergewe. En as jy dink aan die 70 getalle onder Jakob, stel het eindelijk die volmaakte getal. Allemaal onder Jakob in. Dis maar hoe ek het sien. Volke wat ontstaan het na die vloed onder Jakob in. En dit is heel waarschijnlijk die verwijzing. Dan het ons die blauw mic hier so voor. Ek wil gauw terug gaan na Abraham toe. Wie was allemaal deel van Abraham se nageslag? Allemaal wat sy diensknegte, dienaresse, maak nie saak wie nie, wat saam met hom, ek bedoel, toe hy gegaan het en hy het vir Lot gaan red, het hy 400 soldaten gehad om te gaan vecht in hy klomp en hulle allemaal is besny. Lock, stock and barrel, so hulle was 70 mense is genoem, soos jy gesê het. Maar hoeveel het werkelijk waar jy op Egypte ingegaan as Abraham al 70 gehad het? Want nou Jakob, toe sy nou gesplit sal met jy sy eerst in die goede geite, Jakob het ook gegaan en hy het ook teruggekom met die menigte van mense. En met die menigte van mense in Egypte ingegaan. Nou die vraag is, hoeveel mense, dan nog gevraagd, hoeveel mense is werkelijk waar jy Egypte in? As ek my gedagtes gaan aan het hardloop, en ek vir jy sê, dit is nie 100 of 200 gewees, dit was een aansienlijke klomp. Ek bedoel, daar was selfs soos Juda, uitgegaan het en uit die Filistijnse meisiekind gevat. En hulle is ook ingereken in die geslag, so die maar, en nou nog gesê van Josef's geslag. So, allemaal wat besny is, is ingesluit in Israel. Vandaag, ek bedoel, my vader het vir ons van dit af gesê, drie besnijdenis ding, ouwens, besnij hulle van die hart, stop daarin van besnij van die vlees, besnij jou van die hart, van die begin van die jaar, van Abraham is gelag het gekom, besnij hulle van die hart, besnij van die hart, so, as ons ons self besnij, Christus kaas om ons, hoe kan ek sê, om tot wedergeboorte gekom, dan word ons Israel. Maak nie saak van jou kultuur, jou velkleur, wat jy is nie, dan word jy Israel. Iemand sê, nou redder vir my, ja, maar hy is Juda. Ek sê, waar is ek ook Juda? Nee, hoe kan jy dit terug? Ek sê, wat ek in Christus gesterf. Christus was Juda, die geslag van Juda, dit was ek is Juda. En sy oot groot geword, en hy het net dadelijk gekniek wat ek gesê met hy, toe hy eerst verstaan waar het gaan, toe besef hy, hoor hy sommer, die lijn Israel bestaan al vir jare nie meer nie, dit is, sluit al die nasietale volke kulture in, daardie was het besnijdenis, vandag is het geestelike gebore in die vader in. Lief so, Jacques, iets belangriks wat jy noem daar, kyk die Bijbel het gesê, pertinent toe hy van die 70 praat, dit is 70 wat uit Jakob is. So, maar dit het Jakob se vrou ingesluit. So dit is interessant, so 70 wat uit Jakob uit voortgekom het. Maar natuurlijk al die ander, al die mense wat saam met het gekom het, al die dienaars, al die soldate, al die waarvan ons lees, so natuurlijk saamgegaan het. Ok, kom ons kyk dan verder. Vir God kom ware grootheid uit die sterk verhouding met hom en nie uit sosiale posisies nie. Die engel wat my uit elke teespoed verlos het, mag hy die seuns seën en mag deur hulle my naam genoem word en die naam van my vaders Abraham en Isaac en mag hulle vermeerder in die land in menigte. Genesis 48 vers 16. Ons kyk nou na die seëninge vir Josef. So, ons lees in Genesis 48 vers 5, dat Jakob het Josef sy seuns aangeneem as sy eie. Hy het vir Josef gesê, hierdie seuns is nou soos my seuns. En daardeur het Jakob direk Josef sy seuns ook geseën. En dan natuurlijk ook vir Josef. So in hierdie privaat gebeurtenis het Jakob na 'n paar belangrike gebeurtenis in sy lewe en 'n paar toekomstige gebeure verwys. So Jakob het verwys na hierdie gebeure in vers 3, God se seën by Bethel, die belofte van die beloofde land in vers 4, die dood van Rachel in Efrat, God se konstante sorg in vers 15, God se beskerming in vers 16, die groei van die volk Israel in vers 19 en die terugkeer na Kanaan in vers 21. So hy het geweet dat dit is tydelik. God het beloof Kanaan en dit is waarin hulle gaan.
En dit is natuurlijk in die sien wat Jacob uitgesprek het, wat hy na hierdie verwijs het. Nou kom ons kyk hier so die siening vir die 12 stamme. Daarna het Jacob sy seuns geroep en gesê, kom by mekaar dat ek julle kan verkondig wat aan die einde van die dag sal wedervaar. Genesis 49 vers 1. So Jacob hierso voorspel die toekoms oor elke een van die stamme. En ons gaan vinnig kortliks daarna kyk. So Ruben het in vers 3 tot 4 gesê dat hy sy leierskap sou verloor. En daar was geen regters, konings of profete in Ruben nie. So Ruben was die oudste gewees, maar Jacob het vol gesê hy gaan het verloor, hy gaan nie meer hy gaan die ander dien. En ons kan sien in die geskiedenis, geen konings, profete of rigters het uit die stam van Ruben uitgekom nie. So Simon en Levi, hulle was die kleinste stam. Simon was die kleinste en hy is in Juda opgeneem. En Levi is onder die ander stamme verstrooi en het 'n seun geword. Dis waar die Leviete vandaan kom. Hulle het nie hulle eie gronddeel gekry nie. En hulle het die Leviete geword. Juda het Jacob gesê, hy sal in beheer wees. En die hoofmag wat Israel regeer het, die Messias, het uit hierdie stam gekom. En ons sien dit in vers 8 tot 12, hoe Jacob met Juda praat. Was die hand? Ek wil net gou goed tussen kom. Simon was tweede oudste. Hy moes die gesag van Ruben gekry het. Maar toch gaan hy en Levi en gaan maak moeilikheid by die manne wat hulle sê daarom. Toe word Juda, word nou die oudste. In die plek van Ruben, God is daarom wonderlik. As hy iemand gepiek en gekies het, dan kan die wereld maar maak net wat hulle wil. Hy kry sy wil en van die brein. Daar kom Juda uit as die oudste, die verstaan bedoel, waaruit Christus gaan voorkom. Dis vir my so wonderbaarlik. God weet al die begin van die einde. Toe ek in die ander kerk was, die Romeil het gesê, die Vader is in die begin, hy is ook in die einde. Maar dan weet hy tussen alles, tussen en weet hy. En hy is so ironies het om te weet dat hy kom en hy maak van Abraham af maak hy belofte na Abraham, Isaac en Jacob toe. En van Jacob af gaan hy deur na David toe. Hy het geweet wat sal gaan doen. Maar toch kies hy vir sal om hom 'n kans te gee. En hy gaan van David. En dit is net vir my wonderlik om te weet dat die Vader is, ek sê vir jou, ek was opgewonde oor hierdie goed, dat hy verwikkeling sal wegsteek en die goed kan doen nie. Dankie. Dit is definitief so. God is absoluut in beheer. So dan, Sibelon, hulle het in die noorde, na by die Middellandse See gewoon, en Jacob het voorspel, en dit is hoe dit gebeur het. Issaskar, stam van dapper manne, hulle was tevrede met die lot, hulle het nie gesmag om te lei of om vry te wees, hulle het die ander gedien. Dan, hulle was bekend vir hulle slim streke, en ou Simson het uit Dan uitgekom. So, ja, so daar het 'n tyd wat Dan ook deur Simson Israel gelei het. En dan Gad, hulle is as leeus beskryf en met bokkie vergelyk weens hulle spoed, en ons sien dit in 1 Kronieke 12 vers 8, hoe dit ook in vervulling gekom het. Aser, hulle het in die mees vrugbare deel van Kanaan gewoon, Salom het hulle koring gebruik om vir die koning Haram van Tyrus te voorsien, in 1 Konings 5 vers 11. Na Naftali, hulle beroemste leier was Barak, hy en Deborah het Sisera verslaan. En dan Josef, hulle is deur God, sterk herde, rotsalmagtig geseën en het altyd vir hulle leierskap geveg, totdat hulle van Juda weggebreek het. En dan Benjamin, hulle was dapper booskutters en slingeraars, hulle hoofmanne was Iat, Saul het uit Benjamin uitgekom, en Jonathan. William?
gedachte rondom Saul is soos wat Jakob ook sê, God se wil sal geskied. Maar die Here sê, hy het in sy toren een koning oor Israël gesalf. So, dit het nie God se goedkeuring weggedra nie, maar hy het dit gedoen terwille van, en ons kry hier in 1 Samuel hoofstuk 8, hierdie hele story van wat daar gebeur het. Maar dan waarsku hy hulle, en sê vir hulle in vers 18, en in die dag sal julle roep vanwe julle koning, wat julle vir julle verkies het, en die Here sal julle in die dag nie verhoor nie. Maar die volk het geweier om na Samuel te luister en gesê, nee, maar daar moet een koning oor ons wees, dat ons ook kan wees soos al die nasies, dat ons koning ons kan rig en voor ons uittrek en ons oorlog voer. Dit is ongelooflik. Die probleem hierso is dat hierse wantrouwe in God, want weet tot op hierdie punt toe al hulle oorlog gevoer, weet vir hulle hele land oopgemaak, dit is amper gelijk met wat die verspieders gesê het, toe hulle teruggekom het, en gesê het, nee, hierdie reëse kan ons nie oorwin nie, hulle het God impotent verklaar, basis, en hulle doen die selfde hierso, en dis hoe hulle aan een menselike koning gekom het, maar dit het nie, God het hom in sy toren gesalf, en hulle die vrugte gepluk daarvan uiteindelik. Maar dit sê vir my, as jy aanhou wil, dan sal God jou laterhand maar toelaat, om nou maar jou ding te kry, maar God se groot plan sal nog steeds uitkom. Op die einde van die dag gaan God se groot plan uitkom. Ek wonder of God nie aanvanklik wou gehad het, dat Israel die uitverkose volk geblei het, en die werk van die evangelie gedoen het tot aan die einde nie. Christus moes uit Israel uitkom, en vir Israel is tyd en tyd en tyd en tyd gegee. En ek wonder dat, of dit nie hierdie is, hierdie gebeurtenis, van die koning soek, wat die probleem geraak het nie. En op die ou einde van die dag, is Israel as eiendomsvolk, as ligsdraers verwerp, want hulle het God verwerp. Hulle het God verwerp as hulle koning. En op die einde van die dag, soos wat William nou gelees het, sien ons deur hoe die koning sal vallig geraak, en hoe het hulle Israel in die grond ingelei, hoe het afgoderij ingekom as gevolg van die konings, en is hulle in ballingskap weggevoer. En soveel so dat in Christus' tyd, ja, Israel het teruggekom met ballingskap uit de tyd gelede en wel, nie eindelijk onder ballingskap uit, nie, was onder die Romeinse juk geweest. Hulle was nooit weer regtig vry na hulle in ballingskap weggeneem was, nie, maar so hulle was onder die Romeinse juk geweest, maar as gevolg van hierdie plek, waar hulle nie, waar hulle God verwerp as hulle koning, sien ons dat eindelijk alles in die toekomst verkeerd gaan, vir hulle as ligdraers. En op die einde van die dag werk God het so, die evangelie moet verkondig word, en die evangelie moet uitgaan in die hele wereld, die oorspronkelike opdracht wat aan Israel gegee was, om ligdraers te wees. En God sê dat nou sal het gedoen word aan die wat voorheen geen volk was nie. Jacques, ek sien hierdie ding as baie tasbaar vir die groot rede. Israel kom uit Egypte uit, hulle is voor die berg Sinai. Hulle kry die 10 gebooie, hulle kry die goede, God praat met die berg bewe en skud, dis roep, dis donderweer, dis alles, God is daar. Moses gaan in die berg in, man, dis nog nie eens 40 dae voorbij nie. Ons soek hulle aan een God, ons moet nou, waar is Moses, waar is hy in, waar is God, ek bedoel, ons moet nou een God kry, maar hy is nie langs ons daar by berg. Kom ons gaan terug na Samuel toe. Samuel is van kleins af door God gerig en opgerig en opgelei om die volk terug en te lei. Wat gaan maak hulle? Hulle soek een taas, want Samuel het oud geraak, hulle soek nou weer een tasbare afgod, wat hulle kan lei,
voor die berg Sinai. Jy verstaan wat ek bedoel? Hulle het nie die vertroue in God gehad om te sê, hoor, jy sal rig vir ons nog iemand op wat u vir ons gekies het, self kies nie, wat u vir ons gekies het. En soos julle nou nog gesê, die Bybel vir ons duidelik sê, God het in sy toren het hy vir Saul gevat. Nie om spiteful te wees nie. Hy glo om hulle les te leer van, want Saul was nie baie goeie koning nie. En die Ellen sê, die manne was naderhand bitter spyt, hulle het vir Saul gevat as koning. Hulle was regtig spyt, en toe David op toe kon kom, toe sy half, ek wil amper sê, half een verligting met David wat as koning geword het. Dit is so. So ek dink op die einde van die dag, dis belangrik wat Willem hier genoem het. Dit is dat as God het sy volmaakte wil vir Israel gehad. En dit was nie om 'n koning te gehad het. Die Bybel is duidelik daaroor. Israel moes nooit 'n koning gehad het nie. Buiten God wat hulle koning was nie. Maar omdat hulle aangehou het en nie nee vir 'n antwoord wou vat nie, het God vir hulle gesê, wel, julle wil dit hê, nou moet julle dit kry. En dit leer vir ons iets baie belangriks. Dat ons moet, as ons kan sien wat God se wil is vir ons lewens, moet ons daarby berusting vind. En ons moenie soos Israel maak en aanhou karring aan iets wat nie God se wil vir ons is nie. Want die Bybel is duidelik, die koning was nie God se wil vir Israel gewees nie. En op die ou einde van die dag, glo ek, hoekom sou God Israel gekies het, aanvanklik, net so dat hulle paar duisend jaar later nie meer sou bestaan as sy ligdraers nie. Individue daaruit kan nog steeds gered word. Die rede is, God het hulle gekies, maar net soos met Adam en Eva, gee hy elke ene die vrye keus om te doen wat hulle wil kies en wil doen. God se wil vir Adam en Eva was nooit om te sondig nie. God se wil was nooit dat dood en al hierdie dinge op hierdie aarde moes teweegbring, maar dis die vrye keuse van die mens. En ongeag of God in sy alwetendheid geweet het, Israel gaan om verwerp en sê ons soek 'n koning, het hy steeds hulle gekies. Het hy steeds Adam en Eva geskep wat sy gekies het om God te verwerp. En baie mense kyk om hulle heen en sê, maar al hierdie sleg in die wêreld, al hierdie seer in die wêreld, dis 'n bewys dat daar nie God is nie. Of dat hy nie liefdevol is nie. Maar weet julle wat? Die feit dat daar sleg en seer in die wêreld is, is juist 'n bewys van God se liefde. Hy het Adam en Eva so lief gehad voordat hulle geskep het, dat hy geweet het dit gaan sy lewe kos. Maar tog het hulle nog steeds geskep met vrye wil en vrye keuse. En dit is op die einde van die dag die definisie van liefde. Is 'n laaste opmerking, kan sit 'n maatjie kry en dan gaan ek gou vir ons 'n laaste aanhaling lees en moet ons afsluit. Ek volg gou 'n stukkie uit die Ellen se boek History of Redemption en Patrick Prof gou lees. Rondom die son en die garde daarvan. God speaks to men through his servants, governing, giving them caution and warning and rebuke sin. He gives to each opportunity to correct his errors before they become fixed in the character. But if one refuses to be corrected, divine power does not interpose the counteracts and the tendency of his own action. He finds it more easy to repeat the same course. He is hardening the heart against the influence of the Holy Spirit. A further rejection of light places him where a far stronger influence will be inflicted to make an abiding impression. He who has once yielded to temptation will yield more readily the second time. Every repression of sin lessens his power of resistance, blinds his eyes and stifles conviction. Every seed of indulgence sown will bear fruit. God works no miracle to prevent David's. What soweth man, soweth shall he reap. En vir my is dit baie belangrik dat ons God elke dag kan vra, wys ons daai sonde wat ons koester. Want as ons nie ons eie introspeksie gaan doen en gaan sien hoor iets of wat, daai klein saaitjie, daai mosterd saaitjie wat iemand dalk ons ingeplant het, maak nie saak nie, word dalk 'n groot boom en hy boom kom nie uitgeroei so maklik nie. William.
Dat is uitgeleid Mike Takker. Oké, hier, ja, vannige gedachte. Dis die groot ding waar elke individu sit. Ons allemaal het gesaai door ons levens. Ons het baie keer in ons eie rebellie gesaai. Daai goed dra vruchte. En ek glo dis hoekom Yom Kippur daar is. Dis hoekom daar 'n ondersoekende oordeel is. Dis die tyd wat God jou wil wys en vir jou sê, hierdie ding, daai ding. Verstaan, dis die tyd wat jy dit na die Here toe kan bring en sê, maar ek was verkeerd. Dis seker die belangrikste ding wat jy kan doen, is om voor God te erken, ek was verkeerd. As jy jou verhard en nie erken, jy was verkeerd nie, dan noodwendig gaan jy afgesny word. Maar God gee jou kans, want die skrif sê duidelik in Romeine, allemaal het afgedwaal, allemaal het ontaard. So allemaal van ons sit hier so met verkeerde keuses en verkeerde dinge, wat 'n invloed het in ons levens. En ons moet die Heilige Gees vertrou om daai goed vir ons te wys, en dat ons dit voor God kan bring, en soos hy sê, dat jy jou karakter in die bloed kan was, jou klere kan was in Christusse bloed, so dat jy kan vrykom. Ek dink dis die belangrike les wat uit hierdie volke uitkom, maar ook vir die individu. Laat God vir jou beplan. As 'n klein kindjie vertrou op die leiding van hom, wat die voete van sy gunsgenote bewaar, 1 Samuel 2 vers 9. God lei sy kinders nooit anders as wat hulle sou kies om gelei te word nie. As hulle die einde van die begin af kon sien en die heerlikheid van die doel wat hulle as medewerkers met hom vervul, kan onderskei. Hoor julle wat dit hier sê? Sy sê dat wanneer ons eendag gaan kom in die hemel en ons kan terugkyk op die groter prentjie, en ons kan kyk na die besluite waarin God ons gelei het, die rigting waarin God ons gelei het, sal ons dit nie anders wil hê nie. Ek praat nie van die foute wat ons gemaak het nie. Ek praat nie van die keuses wat ons gemaak het om teen God te rebelleer nie. Maar elke keer wat God jou in 'n rigting lei, beloof dit vir ons, dat ons sal eendag kan terugkyk, wanneer ons die groot prentjie kan sien, en kan sê, Here, ek wou geen ander manier gehad het nie. Geen ander manier nie. En waar die teendeel, glo ek dat as hulle Israel terug kon kyk, sou hulle baie graag nie meer 'n koning wou gehad het. So ons eie keuses en besluite wat ons maak, gaan ons baie spyt dalk oor hê. Maar as ons vanoggend besluit om getrou te wees aan God, en te luister, en te volg waar hy lei, al lyk het vir ons nou vreemd. O Abraham, wat moes wegtrek uit sy geboorteland uit. Weet, Jakob, wat uit die beloofde land uit moes wegtrek, Egipte toe, dit was vir hom dalk 'n vreemde ding gewees. Maar hier is 'n belofte wat sê, dat elke aspek waarin God jou lei, jy sou dit geen anders wil gehad het nie. Maar die keuses wat jy uit jou eie uit maak, daaroor sal jy spyt wees. So kom ons besluit vandag om eerder die eie ek een kant te sit en vir God te sê, weet jy wat, Here, ons wil graag volg waar u lei. Al lyk het vir ons nou vreemd, het u beloof ons kan eendag terugkyk en ons kan gaan sien waar hy ons gelei het. En nie een van ons sou dit anders wou gehad het nie. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, dankie dat ons die woord kon bestudeer. Here, dankie dat u altyd gereed is met 'n plan B vir ons foute. Here, eintlik 'n plan A, want u ken die toekoms van die begin af. Maar Here, ons weet dit was nie die oorspronklike plan nie. U wou nooit gehad het Adam en Eva moes gesondig het nie. Alhoewel u dit geweet het, was u gereed met 'n plan, Here, 'n plan om ons weer terug te trek na u toe. Maar Here, ons vra dat u met ons harte sal werk, dat u ons ore sal oopmaak vir die leiding van die Gees. Here, dat waar dit moontlik is vir ons, dat ons eerder net die eerste plan sal kies. Here, dat ons nie die foute sal maak van Israel waar hulle nie u as koning in hulle lewens wou gehad het nie.
maar dat hulle allerhande ander dinge, Here mense, as konings wil gehad het. Here gee dat ons vandag een besluit sal maak om U eerst in ons levens te stel. Here, nie ons werk nie, nie ons vriende nie, nie ons sociale stand nie, nie ons huise of ons kinders of ons eggenote nie, Here, maar dat ons U eerste in ons levens as ons koning sal kies en U sal volg en Here, geen route waarin U ons lei sal ons ooit spyt wees oor nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.